Julle wonder seker wie staan hier langs my. Wel, dit is ons gasaanbieder vir vandag. Hy's 'n graad 12 leerder van Hoërskool Menlo Park en nie net dit nie, hy is ook hoofseun. Baie welkom aan. So baie dankie, groot eer om hier te wees hierso. Ja, saam met Steef, fantasties. Ag jong, ek doen wat ek kan. Ek doen wat ek kan vir wie ek kan, waar ek kan. Hoorie, maar jy is nou 'n leerder van Hoërskool Menlo Park en voordat ons by al die lekker Menlo Park dinge uitkom, wil ek eers by jou weet, wat is jou gunsteling emoji? Wel, ek sal definitief moet sê dis daai ene met die stoute die grinnik so aan die kant. Die smirk. Ja, die smirk. Sal mens appers soos daai dan. Ooh, ja, sien sommer die kei werk hy goed. Maar vertel my 'n bietjie, stuur jy baie stoute boodskappe laat jou? Nee, kom ons hou dit net. Wat is vir jou die lekkerste ding om in Hoërskool Menlo Park te wees? Wel, ek sal moet sê definitief om deel te wees van alles. Daar's regtig 'n plekkie vir elkeen en elkeen kry sy plek en so ook so maak ons 'n goeie vibe daar in gang. Ja. So en almal het hulle gaan almal hulle plekkie onder die son. Ja, ja, elkeen kry sy plek onder die Menlo ons saam met. En jy is nou soos ons genoem het hoofseun. So vertel my 'n bietjie van julle leierskapstruktuur daar by Hoërskool Menlo Park. Wel, ons het 'n leierskapstruktuur wat reg deur die skool gaan. So ons begin by graad 8, ons noem dit die parkieraad. So dit gaan so heeltemal deur, dan is daar so ons noem dit basies ons klasverteenwoordigers, 10 seuns, 10 meisies in 'n graad en dan word dit reg deur gevat graad 11 kies ons matriekraad. Daar's 56 van hulle 10 dag bestuurslede en dan 'n hoofseun en 'n hoofmeisie. Awesome. Waarvan jy die helfte is, die helfte van hoofseun en hoofmeisie. Die ander helfte, ja. Hy is die ander 50. Die slegte helfte. Ek is seker dis nie heeltemal waar nie. En vertel my ook so julle het nog ons actually 'n baie goeie slaagsyfer met julle matriekse afgelope paar jaar gehad en hoe was dit oor die afgelope paar jaar en wat is jou voorregte uitsigte vir hierdie jaar vir 2017? Wel, dit gaan baie goed met ons matrieks. 100% slaagsyfer gaan goed daarso, gemiddeld van 63%, ja. Hulle ken van onderskeidingsloop groot. Ons hoop regtig om hierdie jaar dieselfde resultate te behaal. Obviously ons is nou matrieks. Ja. So, ons wil daai resultate daar die pol al om daar kry. Ja, ons hoop maar dit gaan goed gaan. Maar om 'n goeie slaagsyfer te kry, moet jy goed doen in 'n klomp vakke. So ek wil by jou weet, wat is jou gunsteling vak? Jy's om 'n gunsteling vak te sê op hierdie stadium is gevaarlik met die eksamen wat nou so en almal wat kyk. My voorle en al die onderwysers wat kyk. So dit is bietjie moeilik om te sê. Ek moet sê ek hou nogals van my Engels. Ja. Maar verder sê ek maar lief vir al die vakke en al die onderwysers natuurlik. Ja, jy ook ek weet, maar dis ook 'n voorre vraag. Jy is gunsteling onderwyser as jy nou bang hulle kyk by die huis en dan sê ja, ek is twee onderwysers waaroor ek baie mal is. Hulle sal kan uitvind wie dit okay, is. Ja. You know, julle weet. Julle weet wie dit is. Ah, en ek julle beter kyk anders gaan hulle nou ja, nee, weet. Anders sal hulle nooit weet nie. Okay, so mense het nog pouse op skool en ons het so nou dan hier op chat nou pouses as ons julle vat vir 'n pouse. Maar waar is jou gunsteling plek om uit te hang daar by die skool as jy pouse? Ons noem dit die kaf. So dis nou waar ons ons kos kry, dis waar ons uithang. Dis dan waar nou by die mense bymekaar kom. So daar's lekker plek onder die bome tussen die bankies. Daar chat ons lekker groepies, lekker saam mekaar. So dis 'n lekker plek om te wees. Maar die belangrikste van alles is daar's kos. Daar is kos. Dit is die hoofdoel van pouse. Dit is die hoofbron van replenish. Ja. En jy is ook betrokke by julle publikasie, julle koerant / tydskrif die Echo. So wat is jou rol daar? Ek van graad 9 af as ek daarbey betrokke. Ja. Ek het begin daarso in graad 9 net as te skryf en toe in graad 10 en graad 11 as ek die redakteur van die Echo gewees. So groot werk daarso om alles in te kry, seker maak alles is mooi kreatief en interessant. En dan nou hierdie jaar in matriek met so wat 'n bietjie rof gaan skryf ek nou net weer vir hulle. So ek so 'n bietjie weer terug 'n bietjie downgrade. Ja. So nou is ek net daarso vir 'n skryf. Ons Hans Pieter, ons gaan nog lekker met jou gesels en jy gaan lekker saam gesels. Ons gesels sal klaar so lekker. Maar onthou, julle kan ook saam gesels by die huis. Julle gebruik net die hashtag #chatnow en dis daar is 'n sekere shout-out wat jy wil gee vir Menlo. Ja, definitief alle Menlo Parkers wat luister, onderwysers, leerders en natuurlik my pelle daarso by die huis. Praat saam met ons met die hashtag #parkiesnow, #chatnow. Ons sien julle nou weer na die breek.